Ons lees die oordeenking vir 22 April uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is God se huisgesin. Ons teksvers kom uit Efesiërs 2 vers 19. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Dan ook 1 Kronieke 17 vers 13. Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. My trou sal ek nie aan hom onttrek nie. God vergelyk sy kerk met 'n bruid en noem ons sy huisgesin. Hy sien homself as ons vader en ons as sy kinders. 'n Huisgesin is vir hom die klein model van sy geestelike gesin. Dis waar verhoudinge begin. Ons huisgesinne is klein gemeentetjies waar ons ons kinders moet leer van geduld, aanvaarding, mededeelsaamheid, vergifnis en liefde. In die beskutte gesinskring leer kinders hoe om te lewe. Ons as ouers kry net een kans om ons kinders deur hulle lewe te begelei. Ons maak foute, maar God ken ons harte. Hy verstaan ons onmag. Hy weet dat ons nie alles reg kan doen nie, al probeer ons. Hy het deernis vir ons as kinders van sy groot huisgesin wat nog soveel het om te leer. Hy, ons Vader, is 'n God van liefde en erbarming en genade. Hy vergewe ons en ons kinders. Sy genade is elke oggend nuut. Hy wil hê dat ons dieselfde liefde en ontferming en genade wat hy aan ons bewys, ook aan mekaar sal betoon. Wanneer ons huis 'n plek word waar die liefde woon, word Spreuke 14 vers 26 waar. Wie die Here dien, het daarin 'n veilige toevlug en ook sy kinders vind daar skuilings. Here, ek en my huis wil U dien. Ek vra dat my huis 'n veilige toevlug ook vir ander sal wees. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.